Hallo, ek is Ronel Besuidenhout en jy luister na 'n voorlesing van Geeskragtig. Vandag is reeds ons 12de voorlesing. Die Gees bring jou geloof tot volwassenheid. Dis ons tema vir vandag. Ons geeskraggedagte. Die Gees is jou instrukteur wat jou geloof oefen tot volwassenheid. In Psalm 16 vers 11, en ek lees uit die 2020 vertaling, staan daar: U wys my die pad van die lewe, oorvloedige vreugde in u teenwoordigheid, lieflikhede in u regterhand vir altyd. Geloof groei soos 'n spier wat geoefen word. Dit raak sterker deur volgehoue oefening. Die Gees is jou instrukteur wat jou lei, jou herinner en jou oefen, totdat jou geloof nie meer kinderlik bly nie, maar volwassenheid bereik. Hy wys jou die pad van die lewe, hy herinner jou aan Christus se woorde, hy vorm jou karakter deur volharding en hoop. Volwassenheid in geloof beteken dat jy nie net kennis het nie, maar dat jou hele lewe gevorm word deur die Gees se leiding. Ek wil graag saam met jou bid. Heilige Gees, wees my instrukteur. Oefen my geloof, vorm my tot volwassenheid in Christus. As jy meer tyd het, is daar teksgedeeltes wat jou meer help hieroor om tot by die kern van geloofsvolwassenheid te kom, sodat jy nie rondgeslinger word deur allerlei misleiding nie. En vandag se vraag is: waar merk jy dat jou geloof nog onvolwasse is? En hoe kan jy die Gees toelaat om jou te leer en te herinner en te laat groei? Môre se vraag is: hoe gee die Gees jou die krag om te bid? Tot dan, ek hoop jy het 'n mooi dag.